Woorde praat nie. So vertel ons bietjie. Julle is betrokke by die Winelands Autumn Expo. So soos ek verstaan, is dit elke jaar aan die gang. Was jy daar laas jaar? Ons was laas jaar daar vir die eerste keer en ons het dit so baie geniet, Brian. Ons het besluit ons kom die jaar terug. Okay, nou hierdie jaar as die executive director van die Joy, wat is julle se doel daar? Wat maak julle daar? Maar voor ons daar kom, vertel net die kykers bietjie meer van wat Enjoy is. Okay, so Enjoy is 'n aanlyn besprekingsplatform. Ons het akkommodasies reg deur Namibië en ons is nou al in Suid-Afrika. Ons is in die Noord-Kaap, ons is in die Wes-Kaap. So mense kan deur ons platform enjoy.my.na, moet hom nie vergeet nie. Enjoy.my.na. There we go. Ons kan by enige plekkie kan jy akkommodasie bespreek vir jou, vir jou besigheidsmaatjies, vir jou en jou vrou, familie en die kinders. Dit is wat ons doen. So ons is 'n baie persoonlike besigheidseenheid. Ons gaan kuier gereeld vir ons kliënte. Dis hoekom ons vanaand by Slanghoek is. Ons drink hulle wyntjie, Merlot en 'n Shiraz. So dit is 'n Shiraz, ons sê Merlot. Okay, so die Merlot is, hy is jou ligte rooi wyntjie. Bietjie bessies op die neus, baie lig palet. Jou Shiraz, jy Aan die behoort sterker kant. koffie, donker sjokolade, bietjie swaarder. Dis die tweede bottel rooiwyn, maar dis die eerste bottel rooiwyn vir die aand. Okay, dis waar ons is. Is baie lekker. So, ek wil julle vertel wat Enjoy is. Kom ek vertel julle wat gebeur by die expo. Okay, vertel ons 'n bietjie van die So, expo. ons gaan by die expo wees om vir mense, ons wil graag die grense tussen Namibië en Suid-Afrika wil ons bietjie toemaak. Ons wil die twee lande nader aan mekaar bring. So ons het mos nou kliënte in Namibië, ons het kliënte in Suid-Afrika. Ons wil hê julle wat hier op die platteland bly in die pragtige wêreld van die Breede Vallei, ons wil graag hê julle moet Namibië se kant toe kom. Maar wanneer julle soontoe kom, stop so 'n bietjie in jou eie land, verken dit, verken ons land, enjoy.my.na. Dan gaan kyk jy daarso.